Vir stresbeheer, praat sagter met jouself. Hoe goed ken jy daardie stem in jou kop? Die ding kan tog so ongeleë aan die gang kom. Soms voel dit asof hierdie stem net kan kritiseer, net aan die ergste en die aakligste uitkomste kan dink en daardie vrees in jou kop plant en dit bly herhaal in jou kop tot jy voel jy raak gek daarvan. En natuurlik verhoog dit dan jou stres. Daar's wel interessante navorsing wat wys dat as ons met onsself in die derde persoon praat, dan gebeur iets positiefs met die stem en hoe ons dit hanteer. Dr. Ethan Kross is 'n sielkundige en neurowetenskaplike en hy het navorsing gedoen wat bevind as ons met onsself dan in die derde persoon praat, verminder ons stres en verander ons selfs die denke van "ek kan nie" na "ek kan". Hy is die skrywer van die boek Chatter: The Voice in Our Head and Why It Matters and How to Harness It. Dis 'n tegniek waarin jy afstand kry van jouself. Jy gebruik jou eie naam. Byvoorbeeld, as jy 'n stresvolle situasie beleef, dan gebruik jy jou naam in 'n positiewe sin. Soos in plaas van om te sê in jou gedagtes met daai stem wat jou beskuldig, "Ek kan dit nie hanteer nie," sê jy eerder, "Jannie, jy kan dit hanteer." Jy kan hoor hoe praat ek in die derde persoon. En dis 'n tegniek waarvan 'n mens dan op die ou end afstand kry van jouself. Jy gee vir jouself advies soos vir 'n geliefde, natuurlik met die noem van jou naam, en jy spreek jouself op daardie manier aan en jy bemoedig jouself. Watter advies jy vir iemand anders sou gee, gee jy nou vir jouself by name. Jy kan ook die situasie neerskryf en hoe jy, en jy noem jou naam, dit gaan hanteer. Indien jy kan visualiseer, sien hoe jy dit suksesvol hanteer. Ek laat dikwels mense in die spreekkamer hulle oë toemaak en vir Jesus, en natuurlik het ons elkeen 'n eie prentjie van ons Jesus sien, maar hoe hulle vir Jesus sien naderkom en dan met die persoon praat op sy of haar naam en oor hoe om die situasie te hanteer. Stres is gegee om ons menswees te help, maar ons moenie laat stres ons onderkry op die ouend ons afgod word nie. Dis wonderlik dat Dawid 'n psalm geskryf het wat ons herinner in Psalm 4 vers 4 tot 5. Besef tog dat die Here wonders gedoen het vir die wat aan hom getrou is. Die Here hoor as ek na hom roep. As jy ontsteld raak, moenie sondig nie. Dink in stilte daaroor na as jy gaan lê en laat dit daarby. So wanneer jy dink oor wat jou pla, gebruik jou gedagtes om as dit ware vir God te hoor jou eie naam noem en met jou praat oor die situasie. Psalm 4 herinner ons dat God ons stabiliteit is, dat God betroubaar is. En kom ons laat God toe om die eintlike stem in ons gedagtes te wees. Kom ons praat sagter met onsself en saam met God beleef ons dan 'n groter krag om enige stresvolle situasie te kan hanteer. Leef geïnspireerd.